Hallo julle, ek het 'n pakkie gekry. Kom ons maak dit gou oop, dan kyk hoe ons pan hier af is dit. Okay julle, ek moet hierdie so mooi hanteer, want daar staan "handle with care" op die shipping packaging. Maar dis 'n pakkie van Fragrance Pharmacy af en ek het in kontak gekom met hulle om te kyk waar hulle produk gaan. Ek is mal oor wat hulle doen. Ek gaan nou 'n bietjie meer in detail ingaan oor hulle produk. Kom ons maak net gou eers die pakkie oop en kyk wat het hulle vir my gestuur. Okay, so die pakkie is baie mooi geseël. Ek is opgewonde. Oh, julle, dit is so mooi verpak. Kan julle dit sien? Ek is so opgewonde. To the person who supports a small business, thank you for supporting a dream. You are awesome. Dankie. Thank you. Julle het my dag gemaak. Ek voel bietjie beter. Julle, dit is so beautiful. Oh. Okay. Kyk net hier, 'n personalized letter. Oh my word, julle. Julle gaan my maak huil. Dit is so mooi. Wag, ek gaan die gou lees. Ek is nou terug. Verskoon die karre wat hier verbyry. Ons bly amper soos letterlik langs die highway. Maar ek het sopas op die briefie gesien. Christel het vir my die mooiste boodskapie gestuur en julle, dit gaan my net maak huil. So kom ons kyk wat het ek gekry in hierdie pakkie. Die tissue paper om alles mooi vas te hou. Hierso is okay, so ek wil nou nie te veel in detail ingaan op die video oor hulle produk nie, want ek wil 'n hele separate video maak oor elke liewe produk wat hulle vir my gestuur het. Maar dit is natural produkte wat hulle self handmade maak, verstaan jy? So dis letterlik soveel liefde in hierdie produkte ingesit en ek gaan al hulle socials link vir julle, maar julle kan daai screenshot ook en dit gebruik. Dit is die mooiste verpakking. So die produkte wat hulle almal doen is soos face, body, essentials en hulle doen perfume. Oh my word. Ek is spoiled. Ek is letterlik spoiled. Wat die hel, Christel, jy het my bederf. Dis insane. Ek is soos 'n kind wat die eerste dag 'n sweetie kry. O, julle, ek weet nie waar om te begin nie. Ek weet nie waar om te begin. Hier is nog 'n kaartjie in, net om vir julle te wys, hulle is op Instagram, Facebook en TikTok. Ek sal definitief hulle TikTok link hierso en dan obviously op hulle TikTok sal jy al hulle ander social medias kry. Ek weet nie waar om te begin nie, julle. Okay, so die is 'n jelly face mask. Face mask. Hoekom hakkel ek so vandag? Ek dink ek is te opgewonde. So jelly face mask met rooibos en honey. Hoe flippin cute is dit net nie? Nou, waar gaan ek dit sit? Ek wil nie hier dit moet val nie. Dan het ons 'n retinol night cream. Oeh, julle, ek kan nie. Die packaging is so ongelooflik mooi. Dit is so simpel, maar nog steeds so bloody mooi gedoen. Ek sal 'n bietjie meer in detail ingaan oor alles. Ek wil net eers die produk vir julle wys wat ek gekry het. Ek is so bederf. Die is 'n gentle face wash. Hy lyk so. Weer eens, ek sal vir julle oopmaak in die volgende video. O, ek dink ek raak siek. Dan het ons 'n cleansing balm. Oh my word. Kyk net hoe mooi is hierdie packaging. Ek kan nie oor dit kom nie. Ek is so bevoorreg om deel te wees van Fragrance Pharmacy, want wie word so bederf? Ek het nooit in my lewe gedink ek sal so bederf kan voel nie. Dan is die 'n Rosy Cheeks Face Cream. En my gesig is so droog hierdie winter. Ek weet nie, is dit iets ekstra in hierdie water of wat gaan aan nie, maar dit is verskriklik. Ooh, 'n charcoal clay mask. Definitief. Gaan dit definitief gebruik. Dan het ons 'n Rosy Cheeks Face Mist. Ek gaan definitief vir Christel moet kontak om te vra hoe gebruik ek al die goed, want ek is een van daai girlies wat nooit regtig 'n skin routine gehad het of enigiets. As ek 'n room gebruik het, het ek dit sommer oral gesmeer. En I'm becoming that girlie. Dan het ons 'n peppermint salfie. Daar's soveel moeite in al hierdie produkte se packaging gesit, julle. Dit is insane. Dit is insane. A Rosy Cheeks Face Serum. Ooh, yes. Baie dankie. Baie, baie dankie. Ek kan nie oor dit kom nie. Oh, Kristal. Jy het nie. Ek kan dit nie nou oopmaak in die video nie, maar ek het 'n perfume gekry en ek is nou so nuuskierig om dit te ruik, want as julle my ken in persoon, as ek nie lekker ruik nie, ek wil verby iemand stap en hulle moet sê, "Wow, wat die hel gebruik daai chick?" Dan het ek hierso 'n handmade cosmetic kit. Lyk dit my, dis nou om seker te gebruik saam al die goedjies. Ek sal dit definitief oopmaak in die volgende videoetjie. Dis julle, die pakkie. Dis asof sy presies geweet het wat ek kort en wat ek nodig het. Ek kan nie vir julle beskryf nie. Ek is a lost of words, actually. En die is actually net supposed om 'n unboxing te wees om te kyk waarmee sy my bederf het, maar ek is speechless. Dit is die mooiste, mooiste pakkie en die feit dat sy vir my 'n persoonlike briefie ingesit het. Dit is so cute. Dit is soos daar's 'n few tips ingesit hoe ek van die produkte kan gebruik en al daai dingetjies, en net die way hoe sy op die brief praat voel so persoonlik. Dit is baie dankie, Kristal. Ek waardeer die pakkie opreg. Ek gaan net gou-gou weer vir julle die blaadjie wys wat julle kan screenshot en dan net al hulle socials gaan follow. Dit is op Facebook, op Instagram, TikTok en hulle het 'n online shop waar jy dan obviously jou bestellings insit. Ek sal op die volgende video ook 'n bietjie meer kontak details bysit. Die was supposed om net 'n unboxing te wees, soos ek gesê het. Baie, baie dankie, Kristal. Ek kan nie glo ek is deel van hierdie amazing besigheid en dat ek nou deel is van julle nie. Dit voel asof ek behoort aan 'n community. Soos ek kan nie wag om my girlie te raak, om al hierdie amazing produkte te gebruik wat handmade gemaak is nie. Guys, like seriously, dis amazing. Baie dankie, Kristal.